As ons rondom ons kyk, dan lyk dit of dinge al hoe meer buite beheer raak rondom ons. Nie net in ons eie lewe nie, maar ook in die van die wêreld. As ons kyk na die wêreld gebeure en ons sien wat daar aan die gang is, soos die oorloë, soos die besluite wat wêreldleiers maak, soos die rigtings waarin die mense nou besig is om in te beweeg, dan lyk dit of dinge buite beheer is. Dit lyk nie of daar logiese denke by betrokke is altyd nie. En so kan ons ook met mense oor mense redeneer. Dit lyk asof mense ook besig is om al hoe meer in 'n ander rigting in te gaan, dalk ook meer gewelddadig te raak, dalk meer eie wys raak, dalk meer net 'n houding te hê van ek gee nie om nie. En so kan ons aangaan. As ons kyk na die ekonomie, en jy hoor die geluide wat gemaak word rondom die ekonomie, dat die ekonomie is nie op standvastige grond nie. En die toekoms prentjie wat ingekleur word, nie rooskleurig is nie. Maar wil ek jou vandag bemoedig met die volgende boodskap. En dit is om tevrede te wees in jou omstandighede, in daar waar jy jouself bevind, al lyk dit hoe sleg, want God is almagtig. God is in beheer. Kom ons lees gou die volgende psalm. En die volgende psalm is psalm 66 vers 1 tot 9, so is 'n stukkie wat ons gaan lees. Dis eintlik 'n lied wat hierdie psalmdigter hierso sing, maar wat dit nie gepen is. En sê die volgende, vir die koorleier, 'n lied, 'n psalm, almal op aarde, juig tot eer van God, sing tot eer van sy naam, gee hom eer en lof, sê vir God, hoe ontzagwekkend is u werke, u vyande kruip voor u groot mag, almal op die aarde sal u aanbid, hulle moet sing tot u eer en lof sing, tot eer van u naam, Sila. Kom en kyk wat God gedoen het, sy magtige dade met die mensdom. Die see het hy verander in 'n dooppad, doogvoets het hy hulle deur die rivier gegaan. Kom, laat ons jubel oor hom, hy wat vir altyd deur sy groot mag regeer. Sy oë is gerig op die nasies, laat geen opstandeling homself verhef nie, Sila. Alle volke, prys ons God en laat sy lof weerklink. Ons lewe, die hou hy in stand. Ons voete, laat hy nie struikel nie. Wat 'n mooi psalm lied. En as jy daai hoor wat ek sê, ek het dit as pers ingesit, Sila, is om vir ons aan te dui dat dit 'n lied is. Maar hierdie psalm, hy herinner ons dat God is in beheer en hy is almagtig. En partykeer kom ons op 'n plek dat ons het vergeet of ons lewens so leef dat ons die grootheid van God mis sien. In ons lewens, maar rondom ons ook, al val die hele wêreld in mekaar, al lyk dit of alles buite beheer is, is God in beheer en is hy almagtig. Nou kom hier psalm en hy sê hy, God is almagtig, maar jy het bietjie vergeet, kan jy onthou hoe hy die Israeliete deur die see gelei het op dooggrond. Ons vergeet baie keer dit wat God alreeds gedoen het. En ons vergeet God se betrokkenheid in ons lewens. En daarom kom hierdie psalm en hy herinner ons net weer eens daaraan. Te sê, hey, onthou hoe groot God is. Hy is almagtig en hy bly almagtig. Wanneer ons glo, God is in beheer, al gebeur wat ook al. En wil ons dit nie altyd verstaan of aanvaar nie.
Maak daai die geloof, dat ons glo God is in beheer, dat ons nie paniekerig raak in krisistye nie, maar steeds tevrede bly. Want storms kom, daar kom tye van paniek, ons is mens. As ons voel dinge is buite ons beheer, buite die beheer van dinge rondom ons, wil ons paniekerig raak. Maar herinner hierdie psalm ons, dat ons nie paniekerig moet raak nie, want God is in beheer, God het ons, hy hou ons. Ons hoef nie te vrees nie. Nou wanneer dinge onmoontlik lyk, blyk te wees, dan kan ons verseker weet, dat by God alles moontlik is, en dit maak dat ek rustig kan wees, al woed die storms rondom my. En soos wat hy laaste stuk in die psalm sê, ons lewe, die hou hy in stand. Ons voete laat hy nie struikel nie. Al lyk dit of die grond waarop jy staan, besig is om onder jou weg te kalwe, besig is om weg te sak. Kom hier psalm en sê, maar jy wat by God is, jy wat glo dat God almagtig is, jy wat weet dat al gaan die wêreld ten gronde, ons lewe hou hy in stand. Ons voete laat hy nie struikel nie. En as jy dit vandag kan glo en dit kan bely in jou lewe daagliks, sal jy 'n lewe van vrede hê en tevredenheid. Want dan is jou oë nie gevestig op jou omstandighede en op mense of op die wêreld of op gebeure nie, maar jou fokus is gevestig op God, Jesus Christus, wat jou het, wat jou vashou. En ons moet dit glo en ons moet dit leef daagliks in ons lewens. En ons moenie mense wees van paniek nie. Want God het dit. Hy het alreeds die einde bepaal. En ons moet dit net glo en dit leef. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ek vandag met hierdie bemoedigende boodskap iemand daar buite kan bemoedig, wat dalk op hierdie oomblik paniekerig is, wat nie weet wat ek kan doen nie. Net te hoor, God is almagtig. God, hou ons in stand. En help ons om ons oë oop te maak, ons oë oop te maak, om te hoor en te sien, dat God is in beheer. God is betrokke. En ons sê vir baie dankie, in Jesus naam. Amen.